Ek het u lief. Uw genade dra my altyd, dag vir dag. Baie dankie vir die verwelkoming. Het is vir my lekker om weer by julle te wees en ons bid dat die Here deur sy Gees so lei dat hy die middelpunt is en van wat hier gebeur en dat ons elkeen dan ook 'n persoonlike ontmoeting met die Here vandag sal hê. Dit is my gebed en mag u dit so belewe. Aan die koning van die eeue, die onverderflike, die onsienlike, die alleenwyse God, bring ons vandag al die lof en al die eer en al die dank en sal ons daarmee voortgaan tot in alle ewigheid. Amen. Gemeente, broers, susters, vir julle genade, vrede, liefde. Dit kom van die drie-enige God, die Vader, Seun en Heilige Gees. Hy is hier teenwoordig. Hy is in jou, om jou ook van binne uit te seën. Amen. Ek wil graag 'n teks met u deel, uit Spreuke. Spreuke hoofstuk 9. Nou Spreuke is geskryf, het lyk of dit deur Salomo geskryf is, 'n wyse man, baie slim. Hy het baie oor die lewe nagedink en hierdie geskryf as wyshede wat die mens kan help in sy lewe. Nou, Spreuke 9, nou hoop ek julle sal kan lees daar op die skerm. Lyk so, nee, groot genoeg. Spreuke 9, die hele hoofstuk. Kom ons lees. Wysheid het vir haar 'n huis gebou. So hy laat wysheid hier klink as 'n persoon. Maar goed, die wysheid het vir haar 'n huis gebou met 7 klippilare. Sy het geslag en wyn reggesit. Sy het haar tafel gedek en haar bediendes na die stad toe gestuur om van die hoogste plek af te roep, kom hiernatoe, almal wat nog moet leer. En vir die wat kennis kort kom, het sy gesê, kom, eet by my. Kom drink van die wyn wat ek reggesit het. Neem afskeid van die onkunde, dat julle kan lewe. Kom op die pad van insig. Wie iemand so opvoed, dat hy 'n ligsinnige mens word, moet die verwyt daarvoor dra. Wie iemand so leer, dat hy 'n goddelose word, doen dit tot sy eie skande. Moenie 'n ligsinnige mens probeer opvoed nie, hy sal jou daarvoor haat. Voed 'n wyse op, en hy sal lief wees vir jou. Gee aandag aan 'n wyse mens, en hy kry meer wysheid. Leer 'n regverdige en sy kennis vermeerder. Wysheid begin met die dien van die Here. Wie die Heilige ken, het werklik insig. As jy wysheid het, sal jy lank lewe. Jou lewensjare sal vermeerder word. As jy wysheid het jy self die voordeel daarvan. As jy 'n ligsinnige mens is, dra jy alleen die las. Dwaasheid, so hy het nou wysheid beskryf, en nou gaan hy na 'n ander persoon toe. Dwaasheid noem hy haar. Dwaasheid is soos 'n vrou wat luidrugtig bly klets, stadig van begrip en sonder kennis van sake. Sy sit by haar voordeur, haar stoel staan op die hoogste plek in die stad, en sy roep na die wat daar verbykom, elkeen besig om sy gang te gaan. Draai af hiernatoe, almal wat nog onervare is. Sy sê vir die wat kennis kort kom, gesteelde water is soet, kos wat stilletjies geëet word is lekker.
Die wat na haar luister, besef nie dat die dood self daar wag nie. Dat die wat hulle deur haar laat nooi het, klaar diep in die doderyk is nie. Nou dis die woord van die Here. En ons vertrou dat die Here vir jou daai boodskap sal gee wat jy moet hoor vandag ook uit hierdie woord van hom. Nou my tema vandag is wysheid begin met die dien van die Here. Nou dit kom net so hier uit die teks uit. Wysheid begin met die dien van die Here. Nou die eerste vraag wat ons hier moet vra is, wat is wysheid? Wat is wysheid? Nou wysheid is mos nou nie net om 'n klomp kennis te hê, om slim te wees nie, nee. Daar by die skool leer jy allerhande goed. En dis 'n klomp goed wat jy moet leer nie. Jy skryf eksamens en toetse daaroor en nou is jy slim as jy goeie punte kry. Dis nie die wysheid wat hiervan gepraat word nie. Dis slim mense. Die Spreukeskrywer wil hier vir ons wysheid teenoor dwaasheid sit. Nou dwaasheid is nou nie as jy dom is nie. As jy nou nie kennis het nie of as jy slegte punte by die skool kry nie. Wysheid en dwaasheid staan teenoor mekaar. En nou vergelyk hy hulle hier met twee vroue. Nou hoor jy, dit kan mans ook wees, hoor. Dis nou maar vir die beeld wat hy nou hier oor vroue, wat hy nou vroue gebruik. Nou hy sê dis twee vroue. En hy noem hulle mevrou wysheid en mevrou dwaasheid. En beide hierdie vroue is daar in die stad. En albei van hulle besluit, hulle wil 'n lekker ete reël, of 'n lekker partytjie reël, vir mense, en dan wil hulle 'n klomp mense uitnooi, om saam met hulle te kom kuier. Nou, die verskil tussen hierdie twee is nogal baie duidelik, né, hoe hulle voorberei, en wat hulle nou doen vir hierdie partytjie. Luister nou weer, gaan weer by vers 1 begin. Wysheid, dis nou die een vrou, haar naam is Wysheid. Wysheid het vir haar huis gebou met 7 klippilare. So dis 'n huis wat nogal stewig staan, wat mooi gebou is, wat sterk is. Dis 'n goeie huis wat sy gebou het. Kyk, daar lê wysheid ook in, nê, om so te bou dat dit nie mooi lyk nie, maar ook kan staan en stewig is. Sy het geslag, sy het 'n bokkie of 'n skapie of iets gehad, en sy het hom geslag, en sy het wyn reg gesit, en sy het haar tafels nou gedek, en toe stuur sy nou haar werkers nou uit in die strate, en na die stad toe, om van die hoogste plek af te roep, kom hier na toe, almal wat nog moet leer, kom. En vir die wat kennis kort kom, het sy gesê, kom eet by my, kom drink van die wyn wat ek reg gesit het. Nou kan ons hierdie prentjie sien, né? Sy wil 'n goeie partytjie gee, lekker vir almal, en sy doen die dinge reg, sy het voorbereidings gemaak, alles is reg, en dan nooi sy nou die mense in, om nou by haar te kom kuier. Sy's 'n wyse vrou, om dan iets ook by haar te leer. So dit is die wysheid. Maar nou die ander vrou, dwaasheid. Dwaasheid is soos 'n vrou wat luidrugtig bly klets. So sy's nou maar iemand wat net heeldag wil gesels oor alles en nog wat. Maar sy stadig van begrip. So sy verstaan ook nie altyd self wat sy sê nie. Sy wil net gesels. Dis die belangrikste. Maak nie saak wat sy sê en wat anders sê nie. Sy wil net kuier en gesels. Dis 'n mense wees. Sonder kennis van sake. Sy bly sit by haar voordeur. Haar stoel staan op die hoogste plek in die stad. So sy's bekend, almal kan haar sien, almal weet van haar. En nou sit sy by haar voordeur. Onthou, die ander ene het haar werkers uitgestuur om mense te gaan haal. Hierdie een sit sommer net daar by haar voordeur. En sy roep na die wat verbykom. Elkeen besig om sy gang te gaan. Draai af hier na toe. Almal wat nog onervare is.
Hy sê vir die wat kennis kort kom, gesteelde water is soet, kos wat stilletjies geëet word in is lekker. Nou hierdie vrou doen geen voorbereidings nie, sy beplan niks nie, sy maak niks reg nie. Mense moet net kom vir 'n lekker tyd. En sy sal sorg vir 'n lekker tyd. So, sy soek die maklike uitweg. Alles net maklik. Kom net en ons het 'n lekker tyd. En nou ja, nou weet ons, daar's baie mense in die lewe wat dit soek. Hulle soek nie van ernstige goed nie. Hulle wil net 'n lekker tyd hê, lekker musiek, lekker drank, lekker geselskap, lekker kopseer ook na die tyd. Maar hulle wil net daardie lekker tyd hê. So sy spreek ook 'n groep mense aan, hè. Daar is mense wat dit soek, wat dit wil hê, wat nie belangstel in ernstige goed nie. En nie dat die ander vrou, die wyse vrou, se 'n baie ernstige ding gaan hê nie. Sy is net meer ordelik. Daar's 'n dieper wysheid by haar, waar die dwaase vrou spring rond van gedagtes. Nou, wat kan sy mense leer? Sy kan eintlik net vir hulle lekker tyd gee, sonder diepte, sonder dat daar ervaring bykom, sonder dat hulle iets leer. En sy sê op die einde ook, julle weet mos, gesteelde water is soet. Kos wat stilletjies geëet word is mos lekker. Skelm dinge vir baie mense lekker. Baie mense hou nie van goed wat te ordelik en te ernstig is nie. Los dit man, laat ons net kuier, kom ons geniet die lewe. Môre het ek 'n kop seer, maar dis alright. Maar kom ons geniet net die lewe. So daar's baie mense wat dit wil hê. Hulle soek nie reëls in hulle lewe nie. Hulle soek eintlik nie orde nie. Hulle lewe is sommer deurmekaar en jy kan dit baie duidelik sien. En hulle hou maar van die skelm goed ook. Hulle hou van goed wat verkeerd is, maar niemand weet daarvan nie. Ons kan dit mos maar doen, want dit is lekker. Al maak dit iemand seer, al doen dit skade aan ander mense, man, kom ons doen dit, want ek geniet dit. Ek wil net 'n lekker tyd hê. Ek soek nie reëls wat my vasbind, en moets en moenies en alles wat te ordelik is. So wat hierdie skrywer hier doen is om hierdie twee kante van die lewe te beskryf. En hy sê daar's duidelike verskille tussen hierdie twee. Daar's wysheid en daar's dwaasheid. Wat sê hy dan? Hy kom met 'n uitnodiging en hy sê, kom, sit aan by die tafel van wysheid. Hy sê, julle sien nou al hierdie dinge. So wat hy eintlik dan die boodskap wat hy wil gee is, mense kom, ek nooi julle uit. Ek as skrywer, as 'n baie wyse man, wil vir julle sê, maar daar's wysheid beskikbaar. Die regte dinge om te doen. Kom. Ek maak tafel gereed. Kom sit aan by die tafel van wysheid. Nou as ons nou uit hierdie gedeelte uit nou verder spring deur die Bybel. En ons kyk van Jesus af terug, dan sien ons maar baie hiervan, meeste hiervan het waar geword in Jesus. Want Jesus het regtig daardie skeiding gebring tussen wysheid en dwaasheid. Jesus het mense voor 'n keuse kom stel. Die dwaasheid het begin met Adam en Eva. Hulle wat besluit het om teen God se wil in te gaan. God het vir hulle al hierdie mooi goed gegee, die mooi tuin en 'n ordelike lewe, en hulle het vrede gehad en die verhoudinge was goed en tussen Adam en Eva en met God was dit goed en alles wat mooi en reg. En toe's daar hierdie een ding in die mens wat sê, maar ek soek bietjie iets anders. Daai vrugte lyk darm baie mooi. Ek weet dit is verkeerd, maar dit lyk so mooi en ek wil daarvan eet. Ek wil nie luister na wat God sê nie. Ek wil self besluit. En dis waar die wysheid en die dwaasheid, in elk geval in die wêreld gekom het, en hierdie skeiding gekom het. In die oomblik toe Adam en Eva dit doen, toe plaas hulle self by mevrou dwaasheid. Want hulle wil die lekker tyd hê. Toe maak hulle die verkeerde keuse. En toe sê die mens van daar af in hierdie dwaasheid,
Vasgevang in dwaasheid van sonde en die gevolge van die sonde, van pyn, lyding en dood. En dis waar die mens vasgevang was. Maar God wou dit nie so hê nie. God wil nie mense in hierdie dwaase pad hê, wat uitloop op die dood en op die hel en weg van hom af nie. God wil die mens altyd naby hom hê. Hy wil die mens terugbring by die pad van wysheid. Jesus, hy is die wysheid van God. Hy sê ek is die weg en die waarheid en die lewe. En dis wysheid. Want Jesus het toe hierdie dwaasheid van die mens, die sonde wat hy gedoen het hy aan die kruis op Golgotha op hom geneem, die lyding en wat ek en jy moes deurgaan eintlik. Het hy op hom geneem, want ons sou dit nie kon doen nie, ons sou nooit vir ons sondes kon betaal nie. Daar aan die kruis het Jesus eintlik dwaas geword in my plek, sodat hy die wysheid van God, van die Heilige Gees vir ons kon gee. Jesus het homself in daardie pad van dwaasheid geplaas. En toe kom Jesus en hy sê kom. En hy is die wysheid van God, wat ons uitnooi en sê, kom na my toe almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. En vandag het ons die nagmaalstafel hier, en die tafel is gereed gemaak. Die wysheid van God word op 'n tasbare, sigbare, proebare manier weer vir ons voorgehou het, vir jou en vir my. En nooi hy jou en my uit om aan sy tafel te kom sit. Om van die wysheid van verlossing te kom deel. Jesus het vir my sondes betaal aan die kruis op Golgotha. Jesus het my dwaasheid weggeneem. Jesus gee deur die Gees sy wysheid van verlossing, van ewige lewe, van 'n nuwe verhouding met God. 'n Verhouding waarin ons elke dag kan lewe om God se liefde te beleef. Hy plaas ons op daai nuwe pad en hy sê kom sit aan. Kom deel, kom sien, kom hoor, kom proe wat ware wysheid is. Maar daar's baie mense wat sê, maar ek wil dit nie hê nie. Hulle sê die mevrou wysheid is te styf en te formeel. En hulle sê die kerk is nie lekker nie. En hulle sê, maar ek wil eerder daar in die wêreld wees. Daar's lekkerder dinge om te doen as om in die kerk te sit of om iets met God te doen te wil hê. Hulle maak 'n keuse vir dwaasheid. Want daar's iets in hulle, daar's 'n stuk dwaasheid en ons kan dit dwaasheid noem, domheid. Van mense wat nie Jesus se verlossing wil aanvaar nie. Dit is dom, want die uiteinde van die dwaasheid is die ewige dood in die hel. Die uiteinde van die wysheid van God is vir ewig saam met God in sy hemelse heerlikheid. Sê hulle, ja, maar hierdie kerkdinge en die Bybelse dinge is net 'n klomp wette en reëls wat jou wil vasbind en vir jou die lewe sleg wil maak, want jy kan nie die lekker goed doen nie. Maar hulle verstaan nie hoe lekker dit regtig is om aan die Here se tafel te sit. Hoe lekker wonderlik dit is om sy liefde te beleef elke dag. Om in die wysheid van God te lewe nie. Die wat dwaasheid, die wat na mevrou dwaasheid luister, besef nie, dat die dood self daar wag nie, dat die wat hulle deur haar laat nooi, klaar diep in die doderyk is nie. Maar die hartseer is, dat ons almal nog 'n stuk van hierdie dwaasheid in ons het. Ons het iets van beide, die vroue in ons, van die wysheid en die dwaasheid. Ons is hier, want ons het die wysheid van God beleef, ons het sy uitnodiging aanvaar, ons het Jesus aanvaar as verlosser, die Heilige Gees in ons, is in ons het dit, ons het dit. Maar nou leef ons in 'n wêreld, waar daar nog al hierdie dwaasheid is, waar daar nog hierdie sleg is, waar daar nog hierdie dinge is, wat ons wysheid wil steel. Want die wêreld is aan die duiwel se kant. Die wêreld werk vir die dwaasheid. Die duiwel werk vir die dwaasheid. Hy wil nie alleen hel toe gaan nie, so hy soek nog mense om saam met hom te gaan.
En nou sit ons en ons leef in hierdie wêreld, en daar kom siektes, en daar kom bekommernis oor geld, en bekommernis oor kinders, en daar kom ander goed wat voor ons gehou word, en kom op 'n Sondag, en ek is nou moeg, want ek het nou 'n bietjie laat partytjie gehou. En nou kies ons ook nog so dikwels vir die dwaasheid. Of ons laat toe, dat die dwaasheid beheer neem van ons. Hoekom raak ek bekommerd? Want ek vergeet van die wysheid van God, van die oorwinning van Jesus Christus. Ek laat toe dat die dwaasheid op my kom sit. Daarom sukkel ons. Bekommernis oor die toekoms. Gaan ek genoeg geld hê om te kan oorleef? Hoe gaan ek oud word? Gaan ek sieker word? Ek wil tog nie daai siekte oor my hê nie. En dan vang daai gedagtes ons so vas dat ons in die skoot van mevrou dwaasheid gaan sit. Hoekom is ons kerke so leeg? Want net meer en meer mense sê, daai ding werk nie vir my. Soek hulle 'n ander pad. Hulle besef nie dat hulle op die pad van dwaasheid is nie. Die Here wil vandag vir ons uitnooi. Kies wysheid. Kies lewe. Moet jy nie laat oortuig dat die pad van wysheid nou maar droog is en dom is en nie lekker is nie. Kies wysheid. Want wysheid begin met die dien van die Here. Wat beteken dit? Dit beteken ek moet 'n keuse maak. Kies wysheid. En dis 'n keuse wat ek een keer in my lewe maak, ergens, en miskien het jy dit lank teruggemaak toe jy tiener was of klein was. Miskien ergens het jy vir Jesus gekies, pragtig, en jy's op die pad van Jesus. Maar weet jy, dis ook 'n keuse wat ek elke dag moet maak. Vandag as ek hier aan die tafel van wysheid kom aansit van Jesus, dan maak ek weer opnuut 'n keuse. Ja, Here, ek kies vir U. Ek kies vir U wysheid. Ek kies vir U verlossing. Maar môre, dan kies ek weer. As daai bekommernis op my kom sit, dan kies ek weer vir wysheid. Dan kies ek vir die krag van die Gees in my. Dan kies ek in afhanklikheid, Here, ek is swak. Ek sal weer vasgevang deur bekommernis. Maar ek kies weer vir die oorwinning van Jesus Christus. Kies Jesus, kies lewe. En as ons so besig raak met allerlei dinge en ons vergeet van alles wat ons vir die Here kan doen, dan kies ek weer. Ek wil lewe vir hierdie wysheid, vir hierdie Jesus. Paulus spel dit baie mooi uit in Efesiërs 5, ek het die teks ook daar op die skerm. Efesiërs 5 vers 15 tot 20, het so 'n paar sinnetjies onderstreep. Wees baie versigtig hoe jy lewe. Nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandiges. God het geweet dat ons so maklik kan val voor hierdie versoekinge wat selfs binne in ons kom sit. Sê, wees baie versigtig. Wees oplettend. Wees bewus daarvan as hierdie dwaasheid op my pad kom, waarvoor ons maklik val. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. En die geleenthede is daar. Maak die beste gebruik. Maak gebruik van die wysheid, krag van die Heilige Gees. Om weer te kies en weer jou lewe op spoor van Jesus se pad van die wysheid te bring. Want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet kom wat die Here wil dat jy moet doen. So wysheid beteken ook om te sê, wat's die beste? Elke oggend te dink, in elke situasie te dink, Here, wat wil U hê moet ek doen? Moet julle nie aan drank te buite gaan nie, daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die Gees julle vervul, om elke dag weer opnuut my lewe oor te gee aan die beheer van die Gees. Hy weet tog die beste. Dis die ware wysheid. Lei my, o Heilige Gees.
Sing onder mekaar, psalms, lofsange en ander geestelike liedere. Sing met julle hart tot eer van die Here. Ek dink dis die vinnigste wat die duiwel weghardloop uit ons lewe uit, as ons begin liedere sing tot eer van die Here. Dan moet ons meer liedjies weer begin leer. Dat ons sommer net so kan sing. Want dan kry die duiwel nie kans om aan ons te karring. Dan die Heilige Gees die geleentheid om sy wysheid weer opnuut in ons harte te plant. Sing met julle hart. Dank God die Vader altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Dankbaarheid. Dink baie oor ons gebede. Ons gebede is gewoonlik net vol versoeke. Here, ek is nou in die moeilikheid. Here, help my hiermee. Here, seën my hiermee. Seën my kinders. Here, dis net versoeke. Miskien moet ons in ons gebede meer lofprysing en dankbaarheid inbring. Probeer dit bietjie. As jy weer jou stilte tyd hou, begin jou gebed met Here, U is wonderlik, U is groot, U is almagtig. En dan gaan jy voor en sê, Here, dankie. Dankie, Here. En deur die Gees sal hy jou lei en wys wat alles mooi is in jou lewe. Al die positiewe goed wat jy in jou lewe het. Weet jy, as jy dan met jou versoeke na die Here toe gaan, dan klink hulle sommer net so klein. En voor jy nog vrae gaan, jy weet, toe maar die Here is klaar by jou. Dis die wysheid van God. Ja, dit gaan my iets kos. Om op die pad van wysheid te bly, kos my maar oorgawe, te luister na wat die stem van die Gees vir my sê. Dis ook wysheid om te luister. Kos my oorgawe, Here, hier is my lewe. Doen slegs U wil, Heer, U wil met my. Leer my U weer. Om sekere dinge wat die Gees uitwys dan te los. As hierdie aggressie in my opkom, oor ergens iets fout gaan, kan sê, pas nie. Ek gee dit weg. Here, gee my vrede, dat ek vrede kan lewe. Daai spanning wat ons met iemand anders het, en dis mos altyd die ander ou se skuld. Here, ek vergewe. Maak my nuut. Dis wysheid. Wysheid begin met die dien van die Here. Wie die Heilige ken, het werklik insig. As jy wysheid het, sal jy lank lewe. Jou lewensjare sal vermeerder word. As jy wysheid het, het jy self die voordeel daarvan. As jy 'n ligsinnige mens is, dra jy alleen die las. Wysheid begin met die dien van die Here. En nou vandag kom staan die Here hier voor jou en hy sê, kom sit aan. Kom na my tafel. Kom beleef weer wat Jesus vir jou gedoen het. Hoe hy sy liggaam gegee het, die dood oorwin het, opgestaan het uit die dood oorwin het, sodat jy en ek kan lewe. Kom proe die wyn. Kom weet, net so werklik is wat ek hierdie wyn proe en sien, en ruik, so seker het Jesus deur sy bloed my skoon gewas aan die kruis. Hierdie uitnodiging, gebruik dit. Buig voor hom, maak jou hart oop vir gedagtes. Dan gaan ons hier uit en ons gaan leef 'n toegewyde lewe van wysheid. Amen. Kan ek vra, hoe kon Trudy, wie julle hier by ons kom sit asseblief?
bekom. Kom ons leer weer so 'n bietjie oor die nagmaal, waaroor dit gaan. Die Here Jesus het self die nagmaal ingestel. Paulus getuig daarvan, hy sê ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dis vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. En net so het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Nou gaan ek net so vinnig deur al die betekenisse van die nagmaal hardloop. Nagmaal is 'n verbondsmaaltyd. God wat sy liefdesverbond met jou gesluit het, waargemaak het in Jesus. Dis waarheid. Nagmaal is ook 'n gedagtenismaaltyd, so dit neem ons terug. Ons onthou met sekerheid, Jesus het vir my sondes betaal. Die nagmaal is 'n waarborg, God se waarborg, sigbaar, tasbaar, voelbaar, God waarborg die waarheid van Jesus se verlossing wat hy vir ons gee. Dis 'n viering van die gemeenskap met die lewende Here en met mekaar. God, Vader, Seun, Heilige Gees is nou hier teenwoordig. Hy nooi jou na sy tafel. En daarom het ons gemeenskap met die lewende God in hierdie oomblikke. Die nagmaal is ook 'n verkondiging van ons toekomsverwagting. So ons staan nie net by die kruis nie. Ons gaan van die kruis na die opstanding, na die hemelvaart, na sy wederkoms. Ons kyk na die toekoms, na die hemel wat God vir ons gereed hou, wat hy ook net so vir ons waarborg. Nagmaal is 'n vreugdefees. God, wysheid van God bring vreugde in ons lewens. Dis 'n ernstige saak, absoluut. Tog met 'n glimlag. Kan bly wees. Niks kan my meer vashou nie. Ek is vrygemaak, 'n vreugdefees, maar dan 'n fees van dankbaarheid. Maar wanneer ek hierdie brood neem, hierdie wyn inneem, dankie Here. Dankie vir die liefde, dankie dat u dit vir my gedoen het. So, dit is 'n uitnodiging, kom sit aan my tafel, sê die Here, kom deel hierin, maar kom ons dink tog ook aan onsself. Iets is wat jou nog pla, iets is wat jou vashou, iets waar jy nou gedink het, wat dalk jou verhouding met die Here mag skade doen. Gee dit vir hom. Nou, vra sy vergifnis. Maak skoon. Sy arms is oop. Hy ontvang jou soos jy is. En sy Gees sal jou ook verder begelei. Ek wil vra dat ons nou sal opstaan om saam die geloofsbelijdenis op te sê. Kom ons staan. Sê saam met my, daar is die woorde. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees
en 'n ewige lewe. Amen. Hemelvader, ons dra nou ook hierdie oomblik aan U op. Dankie vir die uitnodiging. Ons kom met graagte aansit aan die tafel om hierdie tekens uit U hand te ontvang. Here Jesus, ons sê dankie dat hierdie tekens ook wys na U groot opoffering. Vader, vir U liefde, Heilige Gees, U belofte van teenwoordigheid in ons lewe om dit wat ons hier sien en proe en beleef vir ons in ons harte en ons lewens waar te maak. En daarom, in afwagting, sê ons asseblief en dankie Here. Amen. Julle kan maar sit, dankie. Kan ek vra dat die bedienaars na vore sal kom asseblief? Ons gaan eers die tekens vir die uitdeel. Neem vir u die glasie wyn, dit lyk my soos druiwesap aan die binnekant. Neem vir u, hou dit daar by u, nog nie gebruik nie. Ons gaan die brood ook uitdeel. Hou dit daar, dan gebruik ons dit almal saam, so as 'n teken van ons eenheid ook in die Here. Johan, sal jy asseblief voortgaan.
Die brood is ons gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot 'n volkome versoening vir al jou sondes. Die wyn is 'n teken van ons gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink dit, dink daaraan en glo dat sy kosbare bloed vergiet is tot 'n volkome versoening vir al jou sondes. Ons is swak in onsself, swak teen die aanslag van die wêreld, maar ons is sterk in U. Ons is dwaas, maar by U is daar wysheid. Ons weet nie altyd hoe om die regte keuses te maak nie. Maar vandag hier, waar ons aansit, antwoord op die uitnodiging om te kom aansit aan U tafel. Dan ons weer opnuut hierdie wysheid, goddelike wysheid, die sekerheid. Jesus het my sondes aan die kruis op Golgotha betaal. Jesus het gesterf in my plek. Jesus het opgestaan om vir my oorwinning oor die dood, oor die sonde te gee. Jesus, U sit aan die regterhand van God, waar U ook vir my intree. Daarom is daar nou lig in ons lewens, lig in ons gedagtes, lig in ons harte. Die vrede wat alles oorspoel. En daarom kan ons ook nou met sekerheid uitgaan om te lewe tot U naam, tot eer van U naam. Daarom, Here, U het U wysheid nou weer aan ons getoon. U het daardie wysheid weer opnuut deur die Gees in ons gedagtes vasgeknoop. Help ons nou om met wysheid te gaan, daardie wysheid te gaan lewe in hierdie wêreld. Alles, omdat ons sekerheid het, omdat ons vrede het. Help ons om ook die vrug van die Gees te gaan lewe daar buite in 'n wêreld wat dit so nodig het. Ons loof U, ons prys U, ons dankie in Jesus se groot naam. Amen. Ag, as deel van ons loflied net hierdie pragtige woorde. Ek wil die Here loof met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dis hy wat al my sonde vergewe, al my siektes genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie in oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van die arend skenk. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig vol liefde, hy sal ons sonde nie bly toereken, nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtigheid nie, want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde
vir die wat hom dien, so ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. En soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Mag jy dit beleef. Amen. Baie dankie. En ons gee geleentheid vir ons diakens om ook die offergawe op te neem. Baie dankie. Ons sing nou saam lied 308, daardie mooi lied van oorgawe. Neem my lewe, laat dit Heer. Ek wil nou eers vra, watter wysie gaan ons sing? Greenberries, is reg. 5 versies. Kom ons staan en praat met die Here. Nuwe oorgawe aan hom om in sy wysheid te lewe. Neem my lewe, laat dit Heer. U gewig is meer en meer. Laat my hart geduldig juig en van dankbaarheid getuig. Neem my hande, maak sterk, diensbaar in u goeie werk. Neem my voete, skoon met bereidheid tot u eer. Neem my stem en laat my sing aan die Here hulde bring. Laat my mond die boodskap bring. O sal vind wat na u vra. Neem my goud en silwer Heer. Niks noem ek my eie meer. Al my kennis en verstaan stel ek in die Vader hand. Maak my hart vir u tot troon. Deur die Gees wat in my woon. Rig my wil, gevoel en daad, altyd na u wyse raad. Baie is baie lief vir jou. Hy gaan saam met jou. Wanneer hy jou uitstuur, dan is dit met die volle krag van die Gees wat elke dag oor jou is. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn. Hy sal jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen.